Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dit is 'n voorreg om saam te wees. Ek sien verskriklik uit in Suid-Afrika Sondag saam met julle by die dienste. Probeer daar uitkom. Ons het twee dienste sodat daar genoeg plek en spasie is en parkering is en alles is. Ons sien uit om dit saam met jou te beleef. Hoe herbou ons die altare van die Here? En hoe kry ons dit terug in ons lewe? En die hele motief vir waaroor ek praat, is natuurlik die Nuwe Testament, dat Jesus op die hoofaltaar die offer was vir jou en my. Hoor wat sê Hebreërs, ons is in die Nuwe Testament. Hebreërs 10 vers 1. Die offerstelsel onder die wet van Moses is maar net 'n skadubeeld van die goeie dinge wat sou kom, nie 'n lewensgetroue weergawe daarvan nie. Die offers onder die ou stelsel is oor en oor herhaal van jaar tot jaar, maar hulle kon nie die wat hulle gebring het nooit heeltemal reinig nie. Jy sien, die Ou Testamentiese offers, so kosbaar, mooi, pragtig, alles wat dit was, was nie volmaak nie. Die enigste manier hoe jou en my offers vandag volmaak is en word, is deur Jesus Christus. Jy sien, ek en jy kan offer totdat ons blou word in die gesig. Ons kan weer begin diere slag en beeste slag en offer. Ons kan weer braai begin. Jy weet, braaidag, né? Nee? Lekker braai, né? Nee? Dit doen niks nie, mens. Dis Jesus wat die ultimate offer is. Maar om terug te draai en die altaar te herbou, is om Jesus weer die middelpunt van jou lewe te maak. Is om te sê, ek draai terug altaar toe, ek draai terug na Jesus toe wat vir my op die altaar geplaas is. Onthou jy Abraham, Isak, Jakob? Abraham moes sy seun Isak offer en toe gee die Here in plek van Isak 'n ram. Jesus is in jou en my plek gegee as die offer op die altaar. Maar dit sê nie ons werk is verby nie. Ons moet nou saam met Jesus op daai offer. Ons moet terugdraai na Jesus toe op daai offer. Ons moet Jesus herdenk op daai offer. Ons moet Jesus verstaan op daai offer. Ons moet na die offer toe terugdraai, na die altaar toe terugdraai. En dankie sê vir Jesus. Terwyl ek bid hieroor en werk hier aan, een dag toe ek weer terugdraai na my altaar toe en sê, "Here, ek's hier en ek's by die altaar en ek kom bid." Toe klik ek, dis nie wat ek kom gee by die altaar nie. Dis wie ek ontmoet by die altaar. Ek gaan hierdie woorde baie herhaal. Die altaar gaan oor wie jy ontmoet daar. Jy ontmoet die gekruisigde Jesus wat die prys vir jou en my betaal het, sonde vergewe het en nou het ons die ewige lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek bid nou vir mense wat terugdraai altaar toe. En soos wat hulle die altare herbou in die plek van stilte, aanbidding, ontmoeting herbou, ontmoet hulle Jesus Christus by die altaar. Hulle kyk in die oë van die gekruisigde hande. Hulle kyk in die hande met die merke in sy hande en sy sy, die gekruisigde Jesus. Here, ons ontmoet U by elke altaar. En dis waaroor dit gaan. Dis al waaroor herbou die altare gaan. Is ek wil Jesus ontmoet. Dankie sê en in eerbied voor U neerbuig en sê, U is my God, U is my koning. My hele lewe behoort aan U. Alles wat ek het, kom van U af. Ek draai dit terug na U toe. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.